Welkom terug by die Groot Ontbyt. Johan Botch het skuier by ons vanmôre, 'n ou gunsteling. Hy is natuurlik die welvaartbestuurder by PSG Wealth Pretoria Oos. En ons gesels vanmôre oor iets wat ek geen idee van het nie. Absoluut glad nie. Jy waarskynlik ook nie. Maar dis iets wat nogal redelik belangrik is wat 'n mens soms miskyk. Minimum openbaarmakingsvereistes vir jou beleggings. Goeiemôre Johan. Môre julle, is lekker om weer te wees. Jy het heeltemal onkant gevang met hierdie tema van vandag. Ja. Kom ons begin eers met wat op dese aarde is minimum openbaarmakingsvereistes. Ja, so dit begin in 2014 het die destydse registrateur van die FSB 'n memorandum onderteken wat daartoe gelei het dat alle kollektiewe beleggingsskemas wat onder daai wet val aan sekere vereistes moet voldoen. Sekere inligting moet openbaar. So ja, so daar's definitief wetgewing en riglyne wat dit bepaal. Hoekom is dit belangrik vir beleggers? Ek dink die oorhoofse doelwit is om enige belegger te beskerm. Dit is dit. En dit moet beleggers help om 'n ingeligte besluit te neem. Want soos julle weet, die wêreld van finansiële dienste kan 'n bietjie van 'n mynveld wees. So hoe meer inligting daar vir die moontlike belegger of verbruikers is, hoe meer ingeligte besluite kan hulle neem. En ja, ek dink dit skep vertroue in die industrie. So ek dink dis definitief 'n belangrike ding om te hê. So dit gaan oor openbaarmaking van inligting, hè? Dat beleggers is dit net vir beleggers of is dit vir finansiële instansies? Dis eintlik vir almal, nee. Dis vir almal wat 'n besluit wil maak oor daai spesifieke belegging, nee. So jy kan nooit 'n besluit maak, 'n ingeligte besluit maak as jy nie al die feite het nie. So en dit is wat dis die hele doel van die wetgewing of van die voorskrifte. Om vir enige iemand wat wil belê of wat dit wil gebruik, moet sekere inligting hê om daai besluit te kan maak. As jy byvoorbeeld 'n kar gaan koop, dan sê hulle vir jou hoe groot is die engine, hoeveel ratte het hy, is hy outomaties, hoe ver jy op 'n tank kan ry, wat is sy brandstofverbruik ensovoorts. En dieselfde beginsel is maar by beleggings ook. So hoe meer inligting daar is wat jou kan help om 'n ingeligte besluit te kan neem, hoe beter is dit. Wat se beleggings is hierdie ter sprake? Ek bedoel, ek kan nie vir julle, as jy vir my 1 miljoen rand gee, gaan ek knoffelboer. Dis al wat ek vir jou gaan sê. Jou geld sal vermeerder. Ja. Wat se beleggings? Ja, so dis eintlik alle beleggings wat val onder die wet op kollektiewe beleggingsskema. So dis eintlik enige effekte trust belegging. So en dit gaan, men daaronder is dit inkomstefondse, is aandelefondse, dis fondse wat in spesifiek in eiendom spesialiseer. So daar's 'n ongelooflike wye reeks fondse. Jy weet daar word elke maand is daar 'n verslag van Morningstar ook wat 'n baie lang lys, jy weet, ongelooflike lang lys van hierdie fondse daar stel en inligting vir mense beskikbaar stel. So ja, so dis eintlik maar enige belegging of eintlik alle beleggings wat die gewone man op straat in wil belê of kan belê, ja. Hoe lyk so 'n fondsblad met al hierdie minimum inligting op? Ja, so daarso is 'n voorbeeld nou van, jy weet, van net van 'n uitreksel van so 'n fondsblad. Daar's natuurlik baie meer inligting op, maar jy gaan tipies die bateallokasie kan sien wat hier linksbo is. So dit sê byvoorbeeld vir jou hoeveel van daai fonds is in kontant, hoeveel is in plaaslike aandele, hoeveel is in buitelandse aandele, hoeveel is in langtermyn staatseffekte. So dit gee vir jou 'n oorhoofse beeld van die fonds. Jy weet, daai kan mense klomp afleidings maak. Jy weet, wat is die risiko van jou fonds? Natuurlik, hoe meer aandele daar is, hoe groter kan die wisselvalligheid van die fonds wees. Hoeveel is plaaslik, hoeveel is buitelands? Dan ook amper die mees belangrikste ding is regs is die sogenaamde top holdings. Dit sê vir jou in watter maatskappy het jy die grootste belang daarin. Oh. So jy moet daai inligting kan hê. Jy weet, jy moet daarna kan kyk en kan sê, hoorie, as ek in hierdie fonds belê, is my grootste blootstelling in byvoorbeeld in Naspers wat 2.4% van die fonds is. So daai inligting is baie belangrik. En dan natuurlik ook die kostes. Jy weet, is dit een van die ononderhandelbare goeders? Daar's 'n paar goed wat mense seker natuurlik wil weet. Wat daar's no two buts about it. Ja. So hierdie is spesifiek hoekom ek dit uitgelig is. Ek sal definitief bateallokasie sal ek na wil kyk. Die onderliggende aandele, want jy moet dit help nie jy kyk net na bateallokasie nie. Jy moet na gaan kyk in daai sektor en watter aandele is jy in belê. En natuurlik kostes. Wat kos die fonds jou? Baie belangrik. Ja, so definitief. So ek maak partykeer ook gebruik van die voorbeeld as jy weet as mense my vra maar hoekom is dit belangrik? Hoekom moet ek weet in watter aandele as ek belê en so?
dan sê ek mense is partykeer bietjie naïef oor beleggings. As jy byvoorbeeld na 'n dokter toe gegaan het en hy gee vir jou 'n pil, of kom ons sê jy ontmoet iemand en hy sê vir jou, hoorie, hier's 'n pil wat vir jou langslewendheid gaan verseker en jy gaan nooit gewigprobleme hê nie. Jy moet net hierdie pil drink. Dan gaan jy vir hom sê, hoorie, okay, maar wat? Weet wat is in hierdie pil wat dit gaan veroorsaak? Dan sê hy vir jou, hoorie, nee, hier's vitamiene in, hier's minerale in en hier's 'n bietjie kollageen in. Maar dit maak tog nie sin nie. Jy kan nie oorhoofs net sê, hoorie, jy moet die detail weet om te kan verstaan hoorie gaan hierdie ding die moontlike uitkoms gee wat jy daar stel. En dis net so met beleggings ook. Jy moet weet wat is die inherente onderliggende samestelling van 'n fonds om te kan weet of hy aan die verwagting gaan voldoen. So. As beleggers so 'n blad kry, maak dit hulle nie skrik nie. Ek dink nie so nie. Ek dink meer inligting is beter. Definitief. Onthou, ons is eintlik in 'n era wat al die inligting beskikbaar is. So ek dink meer inligting behoort vir 'n belegger beter te wees. Ek dink definitief nie dit behoort om skrik te maak of senuweeagtig te maak. So dit behoort eintlik vertroue te in dit moet vertroue skep, ja. Jy weet en weer eens, ja, jy moet 'n ingeligte besluit kan neem oor jou goed. Wat sal jou aanbeveling wees vir beleggers wat nie so iets in die hande kan kry nie? Oef. Ja, en dit sal vir my definitief rooi ligte laat flikker. Jy weet, die paniekerig nou dadelik, ja. So as jy dit nie kan kry nie, dan moet jy vir jouself die vraag afvra, hoekom nie? As dit wetgewing is dat mense dit moet openbaar in alle kollektiewe beleggingsskemas, hoekom sal iemand dit nie vir jou wil gee nie? Wat is die rede vir dit? Jy weet, so dit maak my altyd bietjie senuweeagtig as jy nie daai inligting kan kry nie of as iemand huiwer om vir jou jy weet inligting te gee, dan maak dit my senuweeagtig, ja. En die hoeveelheid inligting byvoorbeeld op hierdie blad wat ons nou sien, is dit volgens wet bepaal? Is dit die minimum inligting wat daar moet wees? Ja. Of as 'n ou vir jou net so half so een of twee van daai goedjies wys, is dit genoeg? Onthou, hierdie is maar net 'n uittreksel ook as jy gaan kyk en die wetgewing praat juis van die minimum openbaarmakingsvereistes. Ah. So alles wat op 'n fondsblad is klaar die minimum. Jy weet die 10, 12, 13 goed wat daar is, nee. So onder andere al hierdie goed is daarop, maar dit bly die minimum openbaarmakingsvereistes. So as iemand nou nog vir jou net een of twee gee van die minimum wetlike voorgeskryf of voorgeskrewe vereistes. Hoekom? Jy weet hoekom sal hy nie wil voldoen weer in sy wet rond. Nie? Ryk rond, ja. As jy nie al die inligting kan kry nie, jy weet, daar is iets fout. Definitief. Ja, dit is nogals interessant om te weet waar mense wat jy mag kry, wat jy actually mag aandring op en soos wat jy ook sê, weet as iemand nie vir daai inligting gee nie, is dit iets wat jy kan sê, maar ek wil graag, jy weet, die inligting hê. En dit is ook om, jy weet, ons praat gereeld van jy kan jy het iemand na wat jy gaan om jou te help, maar jy moet ook jouself bietjie wyser maak en oplees en weet en bemagtig. Ja, definitief ook, jy weet, minimum inligting ook en dan sien ons baie in die verlede al as mense jy weet opbrengste belowe wat net nie maar verwant is. Dit gebeur nie. Jy weet daai spreekwoord wat sê as iets te goed is om waar te wees, dan is dit waarskynlik nie. So jy moet verseker wees, jy moet verstaan. Tjie. Ja. Wat kan 'n mens doen om kontak te kry om kom met julle en hierdie inligting te kry? Hoe werk jy? Hoe gaan sê net vir jou makelaar luister, gee bietjie stuur bietjie. Ja, ek dink die belangrike ding wat mense moet doen is jy moet bietjie selfverantwoordelikheid vat vir jou beleggings ook, nee. Jy moenie net dat sê hoor jy, ek gee dit vir iemand en nou jy weet nou waar ek nie meer daaroor nie. Jy moet bietjie selfverantwoordelikheid oor dit vat en onthou dit is jou reg as belegger of reg as verbruiker om sekere inligting te kry. Jy weet, gaan nie moeilik wees nie. Dis jou reg. Dis jou reg. Dis jou wetlike reg. As jy enige pakkie sop gaan koop by dan staan die alles wat daar binne is, staan agter op die pakkie vir jou. Jy kan presies sien hoeveel suiker dit gaan is jou reg. Dit is jou reg. So jy as moontlike belegger of voornemende belegger of bestaande belegger, dis jou reg. Kry die inligting. Jy weet, raak verantwoordelik, neem verantwoordelik vir jou eie goed. En as jy nie die inligting kan kry nie, weet laat daai rooi lig opgaan en dalk is dit dan beter om te sê, hoorie, ek is nie gemaklik met dit nie. Ek gaan eerder na 'n plek toe wat vir my wel al die inligting kan gee. Waarvoor ek vra. As jou adviseur ontsteld is daaroor, dan is dit dalk nie die regte adviseur nie. Nou onthou, PSG Wealth Pretoria Oos help jou om die geheel beeld te sien, soos daai
prentjie. E-pos gerus vir Johan by psg.co.za vir meer inligting. Geaffilieerdes van die PSG Consult Groep, 'n gelisensieerde beheerende maatskappy en 'n gemagtigde finansiële dienste verskaffer. Baie dankie Johan vir jou moeite vanmôre. Dankie, julle moet 'n baie lekker dag hê verder. Ons